Goeiemôre almal. En so het nog 'n jaar begin. Ek weet nie hoe jou jaar so ver was nie, dit is nou al, is dit miskien 2 dae of 3 dae, en het reën. Kyk, wat er beter manier om 'n nuwe jaar in 'n week te begin met reën, met die belofte van reën van nog 'n week lank. Ons loop oor van dankbaarheid. Maar nou moet ek ook sê, ek kan nie onthou dat daar in my lewe al ooit 'n jaar was wat die mens gedink het aan die begin van die jaar, sjoe. Hier is soveel onsekerheid, hier is soveel dinge wat dit maak dat dit 'n jaar is wat mens kom ek sê dit, in 2020 het ons nie geweet wat ons tref nie. Ons het gedink ja, nog 'n jaar. Nou weet ons. En ons weet dat daar wag vir ons 'n tyd van wat dinge nie maklik is nie. Ons weet van die ekonomie, ons weet van die virus, ons weet van persoonlike lewe en ja. Ek wil dit vir jou sê vanmôre. Ek beny mense wat oënskynlik die Here so maklik vertrou. Ek beny mense wat lyk asof dit vir hulle so maklik kom. Hulle vertrou die Here is in beheer, alles is volgens sy wil, ons ek vertrou net die Here so maklik. So lyk dit vir my. En ek moet nou bely dis nie vir my so maklik nie. En dis waaroor ek graag vanmôre 'n bietjie met jou 'n paadjie wil stap. Is dit so dat dit so maklik is om die Here te vertrou? Is dit so dat daar 'n geweldige probleem is in my lewe as ek nie so maklik die Here vertrou nie? Of wat is aan die gang? As ons Psalms lees, soos Psalm 23, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hoor jy dit? Sommige so maklik. As die Here my herder is, dan het ek niks anders nodig nie. Dit is nie so maklik nie. Die realiteit van die lewe is dat dit dikwels 'n stryd is, dat daar dikwels dinge is wat dit vir ons moeilik maak. Dink maar aan Psalm 46 wat ons vanmôre gaan lees. God is vir ons 'n beskerming en 'n toevlug. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie. Dit laat my dink aan die uitdrukking staan stil broek, jou baas is nie bang nie. Het jy dit al gehoor? Kinders, het jy dit al gehoor? Waarskynlik nie, want dit kom so 'n bietjie van ver hierdie uitdrukking. Dit wil iets sê van ek kyk af en ek sien my broek bewe, maar ek probeer eintlik maak of ek nie bang is nie. Van daardie uitdrukking staan stil broek, jou baas is nie bang nie, maar eintlik is ek bang. Iets soos 'n dapper muis nie. Julle kinders, julle ken hierdie liedjie van ek's 'n dapper muis, ek stap deur die huis en dan ooh, vir al hierdie goeters wat my voor bang is. Ek dink partykeer leef ons so. Ons het hierdie wat ons na die wêreld toe wys as 'n dapper muis. Maar hier binne ons is dit dikwels nie so maklik nie. Dikwels het ons hier binne onsself vir die worsteling en die twyfel. En lees ons die psalms, dan sien ons daar's baie psalms wat juist vertel van ons wonder. Here, hoekom twyfel ek so? Here, maar U antwoord dan nou nie vir my nie. Here, wat gaan nou aan? Dis nou al so lank, ek hoor niks. Here, ek sit in die moeilikheid, maar dit lyk asof U nie hoor nie. Miskien is jy daar vanmôre. Miskien is jy daar in hierdie begin van die jaar, want dit is 'n onseker jaar. Ons weet nie gaan die skole begin. Ons hoop so. Ons weet nie wanneer kom die inenting nie. Ons hoop dit kom. Ons hoop dit werk. Ons weet nie wanneer word ons siek nie. Ons hoop ons gaan nie siek word nie, maar ons weet nie gaan ons siek word nie. As ons siek word, weet ons nie hoe ernstig gaan dit wees nie. Die hospitaal is op die stadium oorvol. Dit reën nou lekker. Maar ons wonder, Here, gaan dit regtig vir hierdie seisoen genoeg gras wees, want ons weet nie. En vir baie van ons is dit moeilik, want nou reën dit, maar ons het nie vee op die plase oor nie. Baie ander mense is dit doodgewone uitdaging in gesinne waar verhoudings moeilik is. Hulle het 'n uitdaging rondom dinge wat hulle gedoen het, wat hulle gehoop het dit gaan 'n oplossing wees en toe dit gebom. Siekte, dood, 'n klomp goed wat net eenvoudig hierdie jaar onseker maak. Nou ek probeer glad in die vanmôre iets sê van nee wat. Alles gaan maar net reg wees nie. Ek probeer ook glad nie sê oeg, dit gaan verskriklik wees nie. Ek wil sommer net met jou vanmôre rustig saam dink oor hoe maak gelowiges. Kyk op, kom ons lees Psalm 46 dan kyk ons. Ek wil jou vra, stop die video net hier en gaan kry eers jou Bybel. Dis my verskriklik belangrik dat jy saam met my stukkie vir stukkie deur hierdie psalm stap vanmôre.
gaan kry goeie Bybel asseblief as jy hom nie by jou het nie. Psalm 46 is vir die koorleier van die Koragiete, dis 'n koor wat daar was op die wysie van jong vroue, dis 'n spesifieke wysie waarop die lied gesing moet word. Want onthou, hierdie was liedere wat die volk Israel gesing het wanneer hulle saam was of as hulle alleen was. Hulle vertel van liter, jy onthou, 'n vaste burg is onse God, liter se lied. En dat hy, wanneer dit soms moeilik geraak het, dan sê hy vir sy vriend Filippus, Filippus, kom ons sing Psalm 46. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie, al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad, in die heilige woning van die Allerhoogste. God is daar, die stad sal nie wankel nie, God sal hom help nog voor die môre kom. Nasies kan raas en koninkryke wankel, maar as God sy stem laat hoor, smelt die aarde weg. Die Here, die Almagtige is by ons, die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Kom kyk wat die Here gedoen het, watter ontsettende dinge hy op die aarde tot stand bring. Die oorlog oor hele aarde laat hy ophou, pyle en bo verbreek hy, spiese slaan hy stikkend, oorlogswaans verbrand hy met vuur. Bedaar. Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die Here, die Almagtige is by ons, die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Jy hoor, oënskynlik is dit baie maklik vir hierdie man wat skryf hier, baie maklik om te glo. Hy was nog altyd bereid om te help, daarom is ek nie bang nie. Die Here is, en so, maar weet julle wat, as mens mooi hierachter gaan kyk en kyk na die ander psalms, dan sien ons, wat eintlik ook deel is van die psalm is, iemand wat homself aanmoedig om te glo. Iemand wat sê, met sy hele oop lewe voor God, wat bang is, wat in die nood is, en sê, Here, Here, ek glo. Here, ek vertrou u. Staan stil broek, jou baas is nie bang nie. Jy hoor, dis 'n man, dis die Israeliet wat na God toe gaan. Met al sy nood, met al sy angs, kom hy na God toe en sê, Here, ek kom na u toe. Jy sien, dis die groot verskil. Gelowiges met hulle angs en met hulle nood en met hulle onsekerheid en met alles wat wag vir ons en wat ons nie weet wat wag hierdie jaar nie, gaan ons na God toe. En kom ons kyk, wat hierdie man, wat hierdie psalm is, dan nou vir ons kom leer. Voor ons daar kom, wil ek vir jou vra. Word eers stil voor die Here. Stop net hier eers, stop die video en bid. Bring jou dinge wat in jou hart is oor vir die Here vir hierdie jaar. Wat ook al vir jou onseker is, wat jy oorwonder, wat jy dalk bang maak, wat uitdagings is, bring dit na die Here toe. Kom ons word stil voor hom. Here, U weet beter as ons wat in ons eie lewe aangaan. U ken my gevoelens, my op en af gevoelens. U weet, Here, dat ek weet ek moet U vertrou, maar dis nie altyd vir my so maklik nie. U weet dat ek soms na die golwe om my kyk. U weet dat ek die berge sien en dan wonder waar gaan my hulp vandaan kom en hoe gaan dit gebeur. U weet, Here, dat ek al lank al vra dalk, maar daar het nog nie hulp gekom nie. En ek weet eintlik nou nie meer wat is aan die gang dan nie. Ons wonder oor die virus, Here. Gaan ek siek word? Gaan ek ernstig siek word? Ons wonder, Here, gaan die inenting kom? Gaan dit help? Ons wonder, Here, oor gaan die toerisme dan begin inkom? Hoe gaan my werk wees? Here, U weet, baie van ons, ook in ons eie familie, het hulle werk verloor. Ander kry net die helfte van hulle betaling. Anders sukkel om hulle huise te betaal. Anders se karre is in die proses om afgevat te word. U weet, Here, dat dit regtig 'n jaar is wat ons oorwonder oor hoe gaan dit dan nou wees. Dankie, Here, vir baie mense wat ook nog steeds rustig en veilig is in hierdie tyd.
wat niet ziek geworden het nie, wat niet ernstig ziek was nie, wie sy salaris nog recht is, wat nog kan gemakkelijk aangaan met wat hulle nodig het. Dank je daarvoor, Heere. Maar Heere, ons breng ook naar u toe, ons nood oor ons lichame, ons nood oor ons werk en ons finansies, ons breng ons nood oor verhoudings wat zwaar is en stikkend is, en dat dikwels ons net voel ons kan nie meer nie. Ons breng ons nood, Heere, vooral ook omdat ons so graag vir u ten volle wil vertrou, en omdat ons daarmee sukkel. Dank je voor vanmorgen, dat ons sommer net so saam dan kan wees en die woord kan hoor. Sien ons asseblief, ons vra in Jesus' naam. Amen. Nou ja, as ons dan nou so praat hieroor, dan wonder ons, en dit is eintlik die vraag waar we gaan vanmorgen, ek wil sommer net vinnig saam met jou paar dinge oordink. Hoe oorleef geloof in sulke omstandighede? Hoe kan geloof staande bly? Hoe gaan ek het recht kry om te bly glo? Hoe is het moontlik dat die mens kan aanhou? En hoe is het moontlik dat sommige mense regtig net gemakkelijk glo? Wat het gebeur? Hoe is het dat het so is? Nou die geheim van het alles is wat ons in hierdie psalm ook sien, is dat hierdie man, nou hierdie vrou, kyk na God. Kyk na wie is God? Kyk wie is God regtig? Kyk hoe is God? En daarin vind ons troos en bemoediging. Kom ons lees deur hierdie psalm weer, en dan kyk ons wat leer ons hierso. Ek gaan het weer vir jou lees, kyk mooi, en dan gaan ons om sommer so stukkie vir stukkie, soos wat ons lees, daarna kyk. Hy begin deur te sê, God is vir ons een toevlug en een beskerming, hy was nog altyd bereid om te help in nood, daar moes ons nie bang nie. Die interessante woord wat hy gebruik van nog altyd bereid om te help in nood, die woord wil amper iets sê soos God kan gekry word, God is vindbaar. God is nabij, maar daar is ook het, wat is nou die Afrikaans vir een track record? Daar is een geskiedenis van God wat nog die hele tyd daar was en God wat bereid was om te help in nood. En as ek terugkyk, dan sien ek dit. En is een van die geheime, is dat ek kan leer om God te vertrou as gevolg van, as ek terugkyk, die geskiedenis wat God met my geloop het. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. As ons verder kyk na vers 5 en 6, dan sien ons daar staan, oor die strome van die rivier is daar blijdskap in die Godstad, in die heilige woning van die allerhoogste, God is daar, die stad sal nie wankel nie, God sal hem help nog voor die morgen kom. Nou die interessante is, dat daar is nie een rivier in die Godstad, daar is nie in Jerusalem hierdie rivier nie, daar is een stroompie, wat hulle in een put type op, wat is nou die woord, dammiekie opgegaar het, en dit was dan die spruit van waaruit, wanneer Jerusalem beleer is, waaruit hulle water gekry het. So daar was hulp, en dit was een baie belangrike deel daarvan, maar hierdie oorlopens toe vol strome van die rivierstad is nie daar nie. Maar hy sien dit in homself, is dat wanneer God daar is, dan is daar hierdie oorvloed. Nou weet jy wat nie, vraag gou dit, denk gou mooi, waar woon God nou? In Jerusalem? In die kerkgebouw, waar woon God? Waar is sy blyplek? In my, in jou. Ons is Godse woonplek. Soos daar staan, oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad, in die heilige woning van die Allerhoogste, dan denk ek, ja, Here, u bly in my. En ek het hierdie, soos wat Johannes 7 sê, hierdie lewende stroom, hierdie fontein wat borrel in my van lewende water, want God is in my. God is daar. Nou sê hy, God is daar, die stad sal nie wankel nie. Met ander woorde, God sê vir my, my kind, ek bly in jou. Jy sal nie omval nie. Ek is daar vir jou. Ek is by jou. Ek woon in jou. Ek weet precies wat in jou in lewe en in jou lichaam selfs aangaan. Want ek is in jou. Ek is daar. Wat bedoel hy? Hy sê, God sal hom help nog voor die môre kom. Waarskynlik bedoel hy hiermee, dat in die tyd van Israel het die aanval begin as het lig word. Met ander woorde, hier in die laatmiddag, aand, nachtse kant, dan hoor ons die vijand stel op, hulle maak recht, ons sien daar die laar oorkant, en ons weet, morgenochtend kom hier die aanval. En ek weet, Here, ek gaan nie kan staande bly nie. En ek denk, Here, die morgen moet net nie kom nie. Maar God
wat woon in die Godstad in mij, sê vir my, voor die morgen kom, voor die finale slag kom wat jou gaan oorwin, gaan die uitkomst kom. Ons weet ons nou, ons weet die realiteit is dat, dit is nie so makkelijk dat ons net sê, Here help nou asseblief en dan gebeur het onmiddellik nie. Ons weet daar is een strijd, ons weet daar is dikwijls een lang pad van wacht, en partykeer het ons ook gevra wat God nie is wil gee nie. Maar God sê, voor het aanbreek, voor het te laat is, gaan ek help. En dis waar hierdie digter vashou. En daarom sê hy ook dan in vers 8 en weer in vers 12, die Here die Almachtige is by ons. Julle hoor die twee woorde, en dit is die tweede ding wat ek vir julle sê, wanneer hierdie man skryf, hierdie psalm is, ek sê nou man, ons weet nie, dalk is dit 'n vrou, maar wanneer hierdie gelowige skryf, dan skryf hulle oor 'n God wat kan. Hy kan, hy is die Almachtige, sê vers 8, hy is die Allerhoogste, sê vers 5, hy kan. Jesus, wanneer hy daar in Getsemane op sy knieën val en bid, dan sê hy, Vader, Vader, ek weet alles is vir u moontlik. Die Here Jesus, wat God intiem ken, wat sy Vader ken, wat weet wat hy kan, hy sê, Vader, ek weet, alles is vir u moontlik. Die Almachtige, die Allerhoogste, hy kan dit doen. Die derde ding wat ons hierin sien, is dat dan daar, wat het oenskynlik lyk, asof alles buite beheer raak, dan sien ons maar God tree in. Kyk een bykie in vers 3 en vers 4, dan praat hy oor die natuur, en hy sê, al gee die aarde pad, dit is typisch die idee van die tyd, van die chaos, van die skepping, en daar is die skeppingsmagte, en wie is daar nou in beheer, maar selfs vandag nog, sien ons in die natuur, hoe dinge makkelijk buite beheer kan raak. Al die aarde pad gee, die berge wat in die see val, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid, of dit nou een aardbewing is, en of het stormwinde is, en of het reën is, en of het goed, en of het springkaan is, of wat ook al, en die aarde laat lyk, asof het skeefloop, en of daar nie meer beheer is nie, en aardverwarming en al hierdie goeders, dan staan daar, ons is nie bang nie, want God is daar. Kyk een bykie vers 7, nasies kan raas en koninkryke wankel, maar as God sy stem laat hoor, smelt die aarde weg. Wat hy vir ons vertel is, daar is een heerser. Daar is een wat bo alles is, wat alles gemaakt het, wat oor die geskiedenis en oor die natuur heers. Ons mense maak droog. Ja, ons vernietig die aarde en dis ons skuld dat die klomp dinge skeefloop. Maar bo alles is God nog steeds daar. Ja, en ons kan wonder oor die Chinese en oor die Amerikaners en ons kan wonder oor volke en nasies en wat gaan gebeur en wat sit achter die virus en wie sit daar achter, daar is allerhande mos teorieë. Die punt is net wat ons mekaar moet sê, is dat God sê, as het daar regtig daarop aankom, dan smelt dit weg, omdat God net praat. Wonderlik, God is in beheer. Dis wat hierdie man, hierdie vrou vir ons sê, hierdie gelowige sê, as ek rondom my kyk en ek kyk na die verlede, dan sien ek maar net, ten spuite van al die nood, en ten spuite van al die sleg, en ten spuite van alles wat skeef geloop het, kan ons nog steeds sien, hoe God een pad stap met sy kinders. Want sien, ons het een God wat rekening hou met wie ons is, sy kinders is. Ek weet nie of jy dit, toe jy dit hoor raak gehoor het nie, daar staan in vers 8 en in vers 12, die Here die Almachtige is by ons, die God van Jakob is vir ons een beskutting. Die God van Jakob. Kinders, wie was Jakob? Julle onthou wie was Jakob, ne? Dit begin alles daarby, toe hy en sy ma, sy pa bedrieg, en sy broer sy seun vat, dat hy die oudste sy seun kry, en dan moet hy vlug, en dan bedrieg hy sy skoonpa, en so het hy sy leven lang as 'n bedrieger geleef, totdat God uiteindelik met hom worstel, en hom oorwin en vir hom 'n nuwe naam gee. En dan kry hy een nuwe bedoeling, en dan word hy die aartsvader, waaruit die hele volk Israel, en uiteindelik die gelowiges kom. God van Jakob, die God van die mense wat swak is, die God wat verstaan, die God wat op pad loop en wat ons swakhede in ag neem.
God is niet verstom oor die feit dat ik sukkel om te vertrouwen. Nie. God is niet verstom oor die sonde wat ik aangaan. Nie. Hy weet wie ek. Hy ken my diepste wortelings. Ja, hy weet alles van mij. En dis hierdie God, die God van Jacob, God van mij en jou, dis hierdie God, wat sê ek is bij jou. Dis hierdie God wat sê, ek woon in jou. Hierdie geduldige, liefdevolle, vergevende God. Hij is die een wat mij wil gebruiken, soos wat hy Jacob gebruik het, gebruik hy my, omdat hy my wil gebruik in sy koninkryk. En daarom moet ons achter dit alles sien waarmee God bezig is in my lewe. Nie die feit dat ek financieel sukkel, of dat ik ziek word, of dat ik bang is voor dit, en die feit dat, dit is niet die punt waar het gaan uiteindelijk nie. Die punt is waar het gaan is dat God, soos met Jacob, ook met my lewe plan het. En hy is bezig met mij om mij te helpen. Soos hy met Jacob bezig was, en stuk voor stuk om gehelp het om te groei, soos hy met Abraham bezig was, en soos hy met elkeen van sy kinders bezig is. En daarom hierdie wonderlijke troos, voor die morgen kom, ja ek weet maar te goed hoe moeilijk ons kan worden, omdat ons bid en vraag en smeek en ons sien die gevaar nader kom en ons het nie meer uitkomst en ons wonder, Here, maar wat gaan dan nou aan? God sê, voor die morgen kom, zal hij daar wees. Natuurlijk is die mooiste van het alles dan nou, is dat vers 9 en 10 praat van, wanneer alles uiteindelijk vir die finaal tot stilstand kom, vernietig word. Al die oorloë, al die stikkendheid, alles komt tot stilstand, God breek het uit mekaar, en God bring vir my en vir jou, vir die wereld, een nieuwe begin. En daarom, al sien ons alles wat aan die gebeur is, en al, ek bewaag, al gaan dit nooit verander, nie, dan gaan ek uiteindelik ondergaan. Dan sê God vir my, kom kyk wat het ek gedoen. In Jesus het ek een nieuwe begin gebring, en alles stuur af op die dag, wanneer God finaal die nieuwe begin bring, en ons dan in ewigheid saam met hom is. God waarborg my, een ewigheid saam met hom. En hier op aarde, hy waarborg glad, hoegenaamd nie vir my, gemakkelijkheid, een vol, ryk lewe met geld en alles wat ek nodig het nie. En daarom sê hy, vers 11, en kyk mooi na die psalm, nie, die hele tyd is die skrywer aan die woord, maar dan in vers 11, dan word God aan die woord gestel, en dan staan daar, bedaar. Stop. Dink mooi na. Word rustig. Bedaar. En erken dat ek God is. Hoog bo die nasies. Hoog bo die aarde. Hoog bo jou probleme. Hoog bo alles waarin jy so vastkyk. Hoog bo kan jou angst. Hoog bo kan alles. Bedaar. En erken dat ek God is. Sê die Here vir my. Sê die wereld lang, sê die lewe lang, die geskiedenis lang vir die wereld. Bedaar, kom na my toe, erken dat ek God is, leer ken my. Jy sien, en daarmee sluit ek af met die geheimenis. Elke keer kom ons terug na hierdie punt, want daar is een ritme waarin God met ons bezig is. Een ritme van nood, vertroue, vrede. Nood, wat leidt tot vertrouwen, wat leidt tot vrede. En God is met mij bezig met hierdie pad. Zolang is wat ik vasthou aan hierdie dinge, en zolang is dat ik niet bij God is, nie, en zolang is dat ik niet rechte voor God kan vertrouwen, en het recht kreeg om het te doen, nie, gaan ik oor en oor en oor. En dit, broers en zusters, kinders, jullie gaan jy die leven lang gaan met jou gebeuren. Excuse toch. En ek is nie siek nie. Dit gaan ons leven lang met ons so wees. Ons gaan nie op aarde klaar kry met nood, wat lei na vertrouwen, wat lei na vrede nie. Want hierdie ritme wat God in ons leven inbring, is so dat ons kan leer om hom te ken
en te vertrouwen. Soos wat jullie schrijver moest leer, ek moet wegkijken van alles af en ek moet kijken naar God toe en ek moet zien wie is God, zodat ik rechtig nabij aan hom kan wees. Ons als mense het dikwijls hierdie slechte ding, dat ons voor God dien te willen van wat ons van hom kry, dat ons sy kinders is omdat het vir my een groot klomp goeders inhou wat ek kry van hom. Ek kry redding, ek kry troos, en ek kry die weet dat ek kan bid en dan gaan hy vir my sorg. En die oomblik is dit nie gebeur en dan val my wiele van my geloof af. En daarom sê ek, dit gaan oor nood, dat God dikwijls hierdie nood toelaat in ons leven. Maar binnen hierdie nood is hy bezig om my te help, dat ek hom sal vertrou. En dat ek sal hom sal leer ken, dat ek nader aan hom sal kom. En dat ek geloofspieren ontwikkel. Nie omdat ek so sterk geword het, nie maar omdat ek so naby aan God is. Julle ken dit, julle weet hoe dit werk met ons. Hoe harder ek probeer om vir God te vertrou, hoe meer sukkel ek. Maar hoe meer ek dit net oorgee in Godse hand en ja, om vra dat ek om, hy moet my help om te vertrou, en hoe meer ek deur nood en nog nood en nog nood gaan, leer ek, maar ek kan hom vertrou. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Dis mos wat hier staan. En daarom is dit uiteindelik die plek waar ek en jy moet kom, dat God vir my en jou sê, wacht nou my kind, bedaar, kom tot ruste, kyk na my, kom hier na my toe, kom sit hier by my, laat ons praat, dat jy my kan leer ken, dat jy kan verstaan. My kind, ek het een plan met jou leven, ek is met jou op pad, en onthou, wat ook al gebeur, ek waarborg jou een dag, dan is ek en jy vir altyd saam. Hier is ek my kind, sê die Here vir my en jou, ek is by jou, ja ek is in jou, ook in hierdie jaar wat voorlê. My kind, ek is in jou, ek is by jou, ek weet alles. Vertrou my. Bedaar. Erken dat ek God is. Ons Vader, baie, baie dankie dat ons hierdie woorde kan hoor vanmôre. U weet alles. Dankie dat u vir Jakob geken het en vir hom lief was. En so ook vir my en vir elkeen wat hier luister en die woord lees, met ons swakheid, met ons sonde en met alles. En ja Here, elkeen van ons wil ook vanmôre net na u toe kom. U het vir my gesê bedaar, u sê vir elkeen vanmôre bedaar, kom tot ruste, kom na my toe, kom sit hier by my. Dis wat ek wil doen vanmôre Here, ek wil by u kom sit, en dat u vir my vashou en troos, of dat u met my gesels, dat u my bemoedig, dat u my help om te verstaan, dat u my help om te glo, dat u my help om myself vrede te hê. En dankie dat u my dan help met planne, met wysheid, dat ek nog een stuk pad kan loop, terwyl ek weet, u is by my, u gee my krag, u lei vir my. Dankie Here, dankie, dat ek daar by u tot ruste kan kom, hier by u tot ruste kan kom. Dankie dat ek nie hoe ver te dink oor u nie, ek kan dink oor u in my, by my. Here Jesus, dankie dat u gekom het om vir ons te wys, God, by ons. Daarom Here, as ons nou hierdie jaar dan instap, u weet, ons is soos Petrus, die oomblik is ons nog op die water, die volgende oomblik sien ons die golwe, dan sink ons alweer. Ons weet, u sal in ons wees die hele tyd. Dankie daarvoor. Ons dank in Jesus' naam. Amen. My liewe broer en sister, kinders, bedaar, word rustig voor die Here, stap met hom op pad, leer hom ken. Hy is getrou. Vrede vir julle.